met hom. Maar vanoggend wil ek bietjie gesels oor die feit dat ons goed oor onsself maak. En vanoggend gaan ons dit prakties deur aanbidding voorstel en bietjie oor aanbidding kyk en na Matteus 17 kyk. Maar ek wil vanoggend sommer net vir jou sê en ek praat met myself 100% ook. Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor ons nie, dit gaan oor Jesus. Dit gaan oor die Seun van God, dit gaan oor die Vader, bo alles. Dit gaan oor die Heilige Gees. Niemand anders kan daai troon beklee nie. Oorneem nie. Alles gaan oor Here. En vanoggend gaan ons so bietjie stap tog vat deur Matteus 17. En ons gaan baie prakties dit met worship vergelyk en of aanbidding vergelyk vanoggend. En hoe baie keer, ek wil net jy moet bietjie eerlik wees. Ek gaan ook eerlik wees en baie van die goed het ek ook al gedoen. Hoe baie keer as ons in aanbidding ingaan, vra ons nie die vraag soos hoe lank gaan dit nou nog wees nie? Soos ek wil sit, my bene is seer, my bene is moeg. Doen ons alweer hierdie liedjie. Ek is al moeg vir hierdie liedjie. Hierdie liedjie speel al heel week op die radio, ek is moeg vir dit. Het ons onsself al die ding gevra, ek is honger, hier moet nou klaar kry, ek wil gaan eet. Ek het daai al gedoen, ek gaan eerlik wees. Ek eet baie, het lyk nie so nie, maar ek eet baie. Hoe baie keer het ons hierdie vraag al gevra nie? Here kan hierdie net verbykom. Ek weet die boodskap en ek sal later dalk weer die preek gaan kyk, maar ek wil nou by die huis kom. Ek is moeg. Hierdie week was rof. Hoe baie van ons het dit al gedoen nie? Hoe baie van ons doen dit onbewuslik deesdae, en ek wil hierdie stelling maak, want dis deesdae die norm dat dit oor ons gaan, maar dis nie normaal nie. Maak dit sin? Dis die norm van vandag, en ek praat nie van ons gemeente nie, ek praat van die kerk globaal. Dis 'n norm dat dit oor ons gaan, maar dit is nie normaal dat dit oor ons gaan nie. Dit gaan nie oor ons nie. As jy kyk na Adam en Eva in die tuin, God het saam met hulle gewandel in die tuin, dis wat die woord sê. En as jy gaan kyk na Job, God vra vir Job, waar was jy toe ek die sterre van die hemele versprei het? Waar was jy toe ek die uitleg van die aarde in plek gesit het? Dit gaan nie oor ons nie. Al het Job reg gehad in ons konteks om te sê, Here, maar wanneer gaan dit bietjie beter gaan met my? Ek gaan deur al hierdie goed, wanneer gaan dit beter gaan met my? En as Here sê, dit gaan nie oor jou nie. Ek weet jy kry seer, ek weet dit gaan swaar, maar dit gaan nie oor jou nie. Okay. So ek mag dalk passief word, ek sê dit weer eens, moenie skrik nie, almal ken my as 'n rustige ou, hoop ek, glo ek. Liefdevol, ek is liefdevol. En die vyand kry dit reg, dat ons as mens 5 ure by die skou kan rondloop, 3 ure na 'n show kan staan en kyk, en ons kan fyn wees. Maar laat ons net langer as 35 minute en 2 sekondes moet staan in aanbidding, as dit is. Nee, dan sak die hande, kan my hande nie langer as 10 sekondes in die lug hou nie dat dit gaan nie, maar hoor julle wat ek probeer sê? En weer eens, dis nie gemik op iemand nie, dis nie gemik op ons nie, dis gemik op, dis die norm van die kerk vandag. En wat my bang maak is, sodra 'n kerk, onlangs was daar, ek kan nie onthou wat se land dit was, maar daar was 'n herlewing wat plaasgevind het, wat begin het as 'n gebedssessie wat aanbidding was, en toe het hulle, ek dink was 2 of 3 weke aanhoudend, letterlik aanbid en gebid. Hulle het bands heeltyd omgeruil om die sessie oor te vat, maar hulle het vir 3 weke lank, as ek reg is, vir 3 weke lank aanhoudend 24 uur aanbid en gebid. En ons noem dit herlewing. Dis nie veronderstel om herlewing te wees nie, dis veronderstel om normaal te wees. As ons kyk na die kerk van Handelinge, Petrus wat voor 'n skare praat, in tale praat, almal verstaan dit was normaal gewees. Hy praat nie hulle taal nie, maar hulle hoor wat hy sê. Dis nie normaal vandag nie. Vandag is dit 'n groot onderwerp wat debatteer word, en ons gaan nie aan tale vandag ingaan nie, maar daai was normaal, en vandag noem ons dit herlewing. Dis veronderstel om normaal te wees, vandag.
En weer eens, dit maak my bang. En weer eens, ek wil dit duidelik maak, my hart is nie om vir oggend iemand op die spot te sit of met iemand te gesels nie. Ek gesels, hierdie is wat ek ervaar, die hart van die Vader is, ons moet terugkom na hom toe. Dit gaan nie oor ons nie. Daar's 'n skrif in Jesaja en in Matteus wat sê, julle lippe was naby, maar julle harte was ver. En ek sien dit verskriklik. Ek het die voorreg om met my werk by die skool, met klomp skole te doen te en klomp kerke en organisasies en goed, en sodra dit worship is, sodra dit tyd vir aanbidding is met musiek, dan sing hulle en hulle spring en van hulle doen handstands en alles. Maar dan het ek 'n gesprek met hulle en dan sit soos, ja, wie het jou betaal om so op te tree? Soos daai was 'n performance, dit was 'n optrede. En dis wat ek regtig vanoggend die boodskap wil maak, is ons moet terugkom na die God bovenal toe. Die punt is, hoe baie gaan dit nog oor Jesus en nie oor ons nie. Die doel van aanbidding is nie om ons te laat goed voel nie. Ek sê glad nie daar's iets verkeerd om te sing oor wat die Here in ons lewe gedoen het nie. Dis glad nie verkeerd om te sing wat die Here sê nie. Dis nie verkeerd om te sê wat al gebeur het nie. Maar wat is die hart van die liedjies wat ons sing? Spesifiek in musikale aanbidding. Wat is die hart van dit? Sing ek dit om my goed te laat voel? Sing ek dit om myself bietjie te kalmeer oor omstandighede in my lewe? Wat baie keer nodig is om te sing oor hierdie is wat die Here gedoen het en my gees te herinner, die Here gaan deurkom. Maar oor wie gaan dit? Nie waaroor, oor wie gaan dit? Oor ek of oor die Here? En ek is lank blaai na Matteus 17 toe. En ek gaan vanoggend 'n paar Engelse skrifte ook inbring, want ek voel die Afrikaans, nommer 1, eerlikwaar van die woorde verstaan ek nie. Ek lees Bybel in Engels. En nommer 2, dit verloor bietjie van sy krag vir my. Die Engels het soveel meer woorde om van die goed te beskryf. So vanoggend gaan ons bietjie Engelse skrif ook gebruik, maar Matteus 17 vers 1. Dit is waar Jesus en Petrus, Jakobus en Johannes opgaan saam met Jesus op die berg. En die Engelse woord vir dit, Jesus was transfigured. Okay, die Afrikaanse vertaling sê net, Jesus se gesig het gegloei. Maar die Engelse woord, hulle het 'n woord in Engels vir 'n transfiguration. Okay. Nou transfiguration verwys na die oomblik wat die glorie van die Vader nie meer op Jesus geskyn het nie, maar deur hom gegloei het. Okay, in 'n oomblik. En dit is vir my belangrik, want weer eens, wie se glorie? God se glorie. Die Vader se glorie het op sy seun geskyn en toe skyn die Vader se glorie deur sy seun. He was transformed, he was transfigured. As ons gaan kyk na Matteus 17 vers 1, dan begin hulle. Dan sê hy, na 6 dae het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes, sy broer, saamgeneem en hulle op 'n hoë berg in die eensaamheid gebring. En hy het vir hulle, vers 2, en hy het vir hulle van gedaante verander. He was transfigured in Engels. En sy aangesig het geblink soos die son en sy klere het wit geword soos die lig. Okay, party vertaling sê hy was witter as sneeu. Dis wat transformed was, transfigured. Vers 3, en kyk, daar verskyn aan hulle Moses en Elia in gesprek met hom wat Jesus was. Okay, so nou moet ons verstaan, Moses en Elia is daar vir 'n rede, en ons gaan nou daarby uitkom. Moses verteenwoordig die wet. Okay, hoekom? Want die wet was vir Moses gegee. En hier is belangrik wat ek wil hê ons moet onthou, die wet was op rots geskryf, op klip geskryf. Okay, ons moet daai onthou. Elia verteenwoordig die profete, want Elia is bekend as een van die grootste profete in die Ou Testament. Okay, so ons het vir Jesus, ons het die wet en ons het die profete, wat verteenwoordig word daar. Okay, dan gaan ons aan vers 4. Toe begin Petrus vir Jesus sê, kyk wat doen Petrus, né? Hy maak dit nie noodwendig oor homself nie, maar hy maak dit nie oor Jesus nie. Kyk wat doen hy. Toe begin Petrus, vers 4, toe begin Petrus vir Jesus sê, Here, dit is goed dat ons hier is.
As u wil, laat ons 3 hitte maak. Die Engels sê tabernakel. Okay? So ek gaan daai hitte verander met tabernakel. So Petrus sê, as u wil, laat ons hier 3 tabernakels maak, vir u een, en vir Moses een, en een vir Elia. Okay? Jesus was daar, die glorie van God het deur hom geskyn, en Petrus is soos, kom ons maak vir hulle 2 ook. Kom ons het hulle in dieselfde kaliber as Jesus. Vir Jesus, vir u gaan ons 'n tabernakel maak, maar vir Moses ook en vir Elia. Nou wie is die middelpunt van daai omstandighede? Jesus. Maar volgens Petrus is dit ook Elia en ook Moses. Kyk, want as jy die konteks gaan verstaan, hulle konteks is nie, Petrus hulle se konteks is nie die Nuwe Testament nie, want dit was nog nie geskryf nie. Hulle konteks is die Ou Testament. So volgens hulle en hulle geloof en hulle kultuur, is Moses 'n groot figuur en Elia 'n groot figuur. En hulle verstaan nie wat Jesus besig is om te doen nie. Nou ek sou kwaad wees. Okay. Suurlemoenwater. Sorry. Daar's suurlemoen in. Sorry. Hierdie suurlemoenwater het my nou heeltemal afgegooi. Waar is ek nou? So Petrus, volgens sy kultuur se denkwyse, was hy nie verkeerd nie. Jesus, ons is gesê, u gaan kom en u is hier. Maar ons het alles goed gebaseer op die geskrifte van Moses en van Elia. Okay, so kom ons maak vir hulle ook 'n tabernakel. Heel onskuldig, heel eenvoudig, dis wat hulle ken. Maar Jesus fokus nie op Jesus nie, hy fokus op wat om hom aangaan. Hy fokus op wie saam met Jesus is, al is dit uit 'n egte plek uit. En ek wil hierdie ook net vanoggend sê, net omdat ek iets opreg doen, beteken nie dit regverdig my ongehoorsaamheid of die oneer wat ek toon nie. Opregte plekke, opregte hart kan mooi wees in sy plek, in die regte konteks. Maar dit regverdig nie ongehoorsaamheid of oneer nie. Okay, en in hierdie oomblik, toe ek hierdie lees, ervaar ek Petrus se hart was so opreg, maar hy het nie verstaan wat aangaan nie, en in dit het hy nie die eer getoon aan Jesus wat hy moes nie. Want hy het ander mense, hy het nie Jesus afgebring, hy het ander mense opgestoot na Jesus se vlak toe. Met 'n opregte hart. Hoe baie keer het ons nie iets opregs wat ons wil doen nie. En later kom ons agter, dis eintlik ongehoorsaam, of is eintlik oneer wat ons wys. Al is dit opregte hart. En hier ontmoet ons in genade, en ek gaan vir julle nou wys, hoekom die Here in daai oomblik gereageer het, soos wat hy gereageer het in vers 5. Vers 5, terwyl hy nog spreek, wat nou Petrus was, oordek 'n helderligte wolk hulle met eens. En daar sê 'n stem uit die wolk, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het, luister na hom. Okay? Kom ons skets gou die prentjie. Ons het vir Jesus op die berg, met sy lig, met sy gesig wat gloei, soos die son, as gevolg van die glorie van God wat deur hom skyn. As jy bietjie gaan verder opswat, hierdie wolk wat die berg bedek het, verteenwoordig die Heilige Gees se teenwoordigheid. Okay? En dan het jy die stem van die hemele wat sê, hierdie is my geliefde seun, in wie ek welbehae het, luister na hom, dit is die stem van die Vader. So in hierdie oomblik, het ons die teenwoordigheid van die drie-enige God, Vader, Seun, Heilige Gees. En Petrus is nog steeds soos, ek verstaan dit nie, dit oorweldig my. En dan kyk ons wat volgende gebeur. Jesus ontmoet hom met genade. Hoekom sê ek so? Want in vers 6, het Jesus nie vir hom tereggewys nie. Hy het nie vir hom gesê, wat jy nou doen is verkeerd, gee my die eer nie. Jesus het net aangegaan met dit wat besig was om te gebeur. Hy het nie aandag gebring na Petrus se vraag nie. Okay? En hierdie is hoekom ek glo Jesus genade gewys het. So op die berg,
as ons teruggaan, was Jesus, Moses en Elia gewees. En dit was Petrus, Jakobus, Johannes gewees. Okay? En interessant, as jy gaan kyk na die Nuwe Testament, ek dink 90% van die keer wat Petrus, Johannes en Jakobus verwys word, is dit in die volgorde Petrus, Jakobus, Johannes. Hoekom bring ek aandag tot dit? Ja, dit beteken well done. Goue sterretjie. So, Moses verteenwoordig die wet, wat op klip geskryf is. Elia verteenwoordig die profete, en Jesus verteenwoordig die feit dat Jesus gekom het om to fulfill the law and the prophets. Okay, om die vervulling te bring van die wet en die profete. Nou kyk wat gebeur hier. Petrus se naam beteken rots of klip. Okay, ons weet dit. Jesus sê op hierdie rots gaan ek my kerk bou. Okay, Petrus se naam beteken rots. Johannes se naam beteken genade of God se genade, maar genade. Jakobus beteken om te vervang. So as ons Petrus, Jakobus, Johannes het, en as ons kyk die betekenis van hulle name, is dit genade, die wet word vervang deur genade. Of letterlik, die rots, die klip word vervang deur genade. Okay, so in daai oomblik voel ek die wet en die profete is in die begin om vervul te word met Jesus se transfiguration. Okay? En dis hoekom hy genade gewys het in hoe Petrus met 'n opregte hart oneer getoon het. Is om net aan te gaan. Daar was genade in dit. En dan lees ons. Hoekom is dit so groot ding dat Jesus nie aandag gebring het onder wat Petrus gedoen het nie? As ons kyk na 2 Samuel 6, wat gaan oor Issa wat die tabernakel val, hy gaan om die tabernakel te vang, hy raak aan die ark en hy val dood. Okay, want hy kon nie daai heerlikheid hanteer nie. Om spesifiek te wees, die vers sê, Issa strek sy hand uit na die ark van God, en toe die toren van die Here teen Issa ontvlam, en hy dood neergeval. Okay, hy kon dit nie hanteer nie. En dan Petrus is letterlik in die teenwoordigheid van die tabernakel, Vader, Seun, Heilige Gees, in daai oomblik op die berg. En hulle het net op hulle gesig neergeval en daar was genade, want die teenwoordigheid kon toe saam met hulle wees. Maak dit sin? En dan gaan ons aan. Vers 6. En toe die disippels dit hoor, die stem wat sê, hierdie is my seun wie ek liefhet, en 'n welbehae in het. En toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle aangesig geval, en was baie bevrees. Okay? Wanneer laas het ons op ons aangesig geval? Nie om te doen wat almal anders doen nie om te doen, want dis wat ons moet doen nie, maar letterlik die gewig van God se glorie wat die vertrek volmaak, wat ons tot op ons knieë en ons aangesig afforceer, soos wat Petrus was. Okay? As die glorie van God in die vertrek inkom, dan gaan siektes uit. As die glorie van God in die vertrek inkom, dan verlaat kanker. Dan breek kettinge. Dan depressie verdwyn, word genees, totaal. Ons sondes is al lankal vergewe. Want die glorie van God het in die vlees kom wandel onder ons. Wanneer laas het ons die glorie van God ingenooi? Weet jy hoekom dink ek ons is op 'n plek waar dit, sodra die glorie van God 'n vertrek binnekom, dan noem ons dit herlewing, is want ons nooi dit nie meer in nie, want ons sing goed wat gaan oor ons.
En vanoggend is die hart regtig en dit is die rede wat ons die aanbidding aan die einde doen. Vanoggend se liedjies wat ons gaan doen, gaan letterlik alleenlik oor wie Jesus is, wie God is en hom wat alle eer aan toe kom. Want dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor jou nie, dit gaan oor die president nie, dit gaan nie eers oor die hoof van die volle evangelie kerk nie, dit gaan oor God alleen. Met alle respek tot die hoof van die volle evangelie kerk en die president. Dit gaan nie oor ons nie. So, in voorbereiding vir dit, ons is geroep om bo alles God te roep en na te jaag met alles in ons. Dit is hoekom ons gemaak is om 'n verhouding te staan. Adam is nie gemaak en toe op die ou en Eva ook. Hulle is nie gemaak om vir God te sê hoe om hulle te maak voel nie. Hulle is nie gemaak om vir God te sê, julle ken die grappie wat sê as Eva eers gemaak is, het sy vir God gesê om vir Adam te maak. Okay? Ons is nie gemaak om vir God enigiets te sê nie. Ons is gemaak om verhouding met hom te loop, om hom te aanbid en sy hart na te jaag. Hoekom het Adam en Eva geval in sonde? Want hulle het door hulle self gemaak. Sekerlik sal ons nie doodgaan nie. Nie sekerlik moet ons die Here gehoorsaam met wat hy gesê het, want dit gaan oor hom en dit wat hy sê is die waarheid en is dit nie. Maar ons sal sekerlik nie doodgaan nie. So ons gaan die vrug eet. En toe word hulle uitgegooi. Mag ons nog steeds die glorie van God innooi. En ek wil 'n paar verse vir julle lees, en ek gaan dit in Engels lees, want dit is vir my bietjie meer impakvol. Jesaja 61 vers 3. When there is a spirit of heaviness, put on the garment of praise. Het julle geweet, wetenskap het al bewys dat dieselfde deel van jou brein wat aktiveer as jy aanbid met musiek, is dieselfde een wat ek ken nie die hormone nie, maar die een wat vreugde en geluk bring. Nee? Dis dieselfde deel van die brein wat aktiveer. Dis hoekom die woord sê, when you feel the spirit of heaviness, put on a garment of praise, want dan verlaat daai bedruktheid jou en die vreugde van die Here kom oor jou. Jou hart word lig. Psalm 29 vers 2, ascribe to the Lord the glory due to his name, worship the Lord in the splendor of his holiness. Die vers sê nie, aanbid hom vir sy naam in ons heiligheid nie. It sê nie, ascribe to the Lord the glory due to his name, worship the Lord in the splendor of our gathering, of our holiness, of our faith nie. Dit gaan oor his holiness, his glory, his name. Openbaring 4 vers 11. You are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power, for you created all things. Johannes 1 lees ons, niks was gemaak wat gemaak is sonder Jesus nie. Okay? To Jesus' name, to the Holy Spirit's name, to God's name, we ought to give glory and honor. Want het gaan oor hom, die drie enige God. Habakuk 3. Though the fig tree should not blossom, yet I will rejoice in the Lord. I will take joy in the God of my salvation. Okay? Het sê nie God vind vreugde in ons teenwoordigheid nie. Het sê ek sal vreugde vind en ek sal rejoice en jubel en juig in die teenwoordigheid van God, my saligmaker, my redder. Nie hy in my teenwoordigheid, ek in sy teenwoordigheid. Job 1 vers 20 en 21. En hier is wat ek nou ook gedeel het, Job het alles verloor. En hoor wat sê hy? Hy sê, the Lord gave and the Lord has taken away, blessed be the name of the Lord. Die Here het gegee en die Here het gevat. En ek sal hom nog steeds alle eer, alle mag, alles aan hom toegee. Want hy verdien dit. Al gebeur goed met my, al is ek in situasies wat goed verkeerd gaan, finansieel, emosioneel, ek staan iemand aan die dood af, maak nie saak wat gebeur nie, ons moet eer en lof en aanbidding gee aan die naam van Jesus, want dit is onveranderlik.
Ons omstandighede kan verander word met die teenwoordigheid en die glorie van die God Allerhoogste, maar ons kan nie God verander met ons omstandighede nie. Ons bly dit omdraai. Hoekom? Want ons maak dit oor onsself. Vandag is al hele kultuur geskep in die wêreld, nie net in die kerkie, in die wêreld, wat gaan oor wat kan ek kry? Jy moet aanvaar hoe ek voel. Jy moet aanvaar wat ek sê ek is. Ek sê ek besluit wie ek is, nie die Here nie. Jy moet my respekteer vir wat ek wil besluit, maak nie saak hoe jy voel nie. Dis die kultuur, maar wat sê die woord? Die wie laaste is, sal eerste wees. Die wie eerste is, sal laagste wees. We approach the throne room with boldness. Die troonkamer kom nie na ons toe nie. Ons nader die troonkamer met boldness. Waar die Here is. Where he's seated upon high. Jesus wat in die regter, Markus 16 sê, Jesus wat in die regterkant van die Vader sit, ons benader die troonkamer na hom toe. Jakobus sê, die wie nader tot hom, hy gaan tot hulle nader. Hoekom bly ons dit oor ons maak? Jakobus sê nie, die Here nader tot my, wanneer ek besluit die Here moet tot my nader nie. Hy sê nie, die Here kom na my toe, en dan wanneer ek reg is, kan ek besluit om na hom toe te kom. Hy sê, kom na my toe, en ek kom na jou toe. Want dit gaan oor hom, dit gaan oor ons moet die besluit maak. Here, wat wil ek vir u gee? Op die einde hoop ek, dis alles. En vanoggend wil ek julle uitdaag om en ons gaan 'n oomblik hê voor ons in aanbidding ingaan, om net stil te raak en bietjie introspeksie te doen oor, Here, wat hou ek nog van u af? Ek wil alles vir u gee. Daar's 'n sendeling wat ek so 'n paar jaar terug iets bygewoon het, wat hy gesels het, ek dink hulle is 'n sendeling in Frankryk, wat hy sê, hy het begin met, en dis glad nie waar die preek gaan nie, hy het begin met 10% tiende, want dis wat die woord sê. Toe daag Here hom uit, okay, gee volgende jaar 11%, en hy gee 11%. Volgende jaar toe sê, okay, stoot hom na 14% toe, en hy gee 14%. Nou is hulle op 'n plek wat hulle 73% van hulle mense wat hulle dra vir die Here gee, en hulle het nog steeds meer as wat hulle gehad het. Hoekom? Want hulle het gegee wat aan die Here toekom. Hulle is gehoorsaam, in 'n opregte hart is hulle gehoorsaam, en gee eer aan die Here, en die Here is getrou aan sy woord. En my hart is dit vanoggend, dat ons introspeksie sal doen. Here, waar in my lewe moet ek nog oorgee? Waar in my lewe maak ek dit nog oor my? Waar in my lewe, want kan ek net vir julle sê, die seën wat op iemand se lewe is, wat alles oorgee. Dit wat gebeur, goed wat gebeur in iemand se lewe, wat alles oorgee, is goed wat onmoontlik is vir ons om te doen. Ek het al getuienisse gehoor van mense, sendelinge wat, hulle het nie vliegtuigkaartjie nie, hulle het nie geld nie, hulle weet nie hoe hulle by die plek gaan uitkom nie, maar hulle moet dadelik iewers heen gaan, en die Here sê, hulle gaan badkamer toe, en hulle gaan 'n badkamer toe, uitstap toe, so 'n ander lughawe. Dis die God wat ons dien. Ek dink is Filippus, wat ook net so in die woord, sê dat Filippus was een oomblik hier, besig om met 'n soldaat te praat, en ewe skielik, volgende vers is 'n ander plek van die wêreld. Dis die God wat ons dien, dis wat kan gebeur, as ons alles oorgee. En ek sê nie vanoggend gaan alles net so verander nie. Ons moet besluit, okay, Here die, Here die, Here die. Dis maklik om te sê, Here, wees in my hele lewe, vat alles. Maar ons gee dit nie. Okay? Nou ek gaan eerlik wees, ek is nie goed op WhatsApp nie. Okay? So baie mense, daar sê my pa is net soos ek, ook nie goed op WhatsApp nie. Mense, glo ek weet al, as jy my nou soek, bel my, want baie keer is ek besig, en dan antwoord ek nie nou WhatsApps nie, en dan vergeet ek eintlik later van hulle. Okay? Ons kan nie so wees nie. Here vat alles, maar ons gee niks nie. Ons kom nooit later daarby uit nie. En my hart, ons tema is as een. Hierdie kwartaal is dit as een familie. Okay? Imagine, ons is 'n gemeente, wat elke individuele persoon van die gemeente, van hierdie familie, besluit om alles oor te gee. Wat se goed gaan ons in die stad kan doen? Wat se goed gaan ons in hierdie provinsie kan doen, in hierdie land kan doen? Met amper 200 mense wat besluit, Here, hier's alles. Ek worry nie wat gebeur nie, ek worry nie hoe mense my hanteer nie, ek worry nie wat gesê word nie,
ek wil doen wat U wil hê ek moet doen, omdat ek alles vir U gee en my gebruik as 'n instrument in die koninkryk. Imagine wat gaan gebeur. Wat ons by mekaar kom en die glorie van God word ingenooi en dit daal op ons soos 'n gewig en dit forceer ons almal tot op ons gesig. Ek het getuienisse van dit ook al gehoor. Hulle sing letterlik een liedjie. Jesus loves me, this I know. Vir 4 ure lank. En later sê hulle, die gewig van die glorie van God was so swaar, almal op stage was stil. Daar was net die stemme, wat op hulle aangesig plat op die vloer gelê het, en aanbid het. Niemand kon opstaan nie. Nie dat hulle nie wou nie, hulle kon nie opstaan nie. Wat gebeur as dit op 'n Sondagoggend gebeur? En eerlikwaar, dis hoekom ons glo in stoele wat nie vas is aan die grond nie. As so iets gebeur, kan ons dit skuif. Met verkondig laas jaar, en verkondig is om die draai, maar verkondig laas jaar, het ons al die stoele kant toe geskuif en almal het gestaan in die middel. En ons het hulle bedien en goed het gebeur. Kan ons bietjie terugkom en dit nie oor onsself maak nie. Bietjie terugkom en dit oor die Here maak. Mag die kerk van Christus dit weer oor die bruidegom maak en nie oor die bruid nie. Mag ons nie die norm van die wêreld volg nie, maar mag ons doen wat normaal is aan die woord in Handelinge kerk. En volgende, ek wil sommer die band vorentoe roep asseblief. Ons gaan so 2-3 minute vat. En ons gaan sommer die nagmaal ook dan bedien. Is dat vat so 2 minute, bietjie introspeksie. Here, waar kan ek oorgee? Lei my, wat is die eerste stap? Waar kan ek eers oorgee? Waarmee kan ek begin? Is dit 'n persoon? Is dit iets in jou lewe? Is dit jou finansies? Is dit jou emosies? Is dit jou gewoontes? Wat kan ek oorgee? Sodat U kan begin om die glorie in my lewe deur my te skyn. Sodat ander dit kan sien. En sodra jy klaar stil geraak het en begin, nou wil ek aanbid. Want nou gaan ons net aanbid die Here. Wie hy is, nie wat hy doen nie, nie wat hy sê nie, wie hy is, sy karakter. Want kan ek net vir hulle sê, die Here is nie lief nie, die Here is liefde. Die Here wys nie genade, die Here is genade. Die Here is omgee, die Here is voorsiening, die Here is krag, die Here is autoriteit. Die Here kan nie, ons Vader in die hemel kan nie beskryf word in goed wat hy doen nie, ons kan hom net beskryf deur wie hy is. En sodra ons op daai punt kom, Here, ons wil vanoggend aanbid wie U is, nie wat U doen nie, nie wat se goed ons sien nie, wie U is. Dan wil ek jou uitnooi om deel te hê aan ons nagmaaltafel, wat oop is vir almal. Daar is nie sekere mense wat kan gebruik hier, dis oop vir almal. So kom ons vat net so 'n paar minute en wees stil.